Goeienaand almal. Vandag was lekker koel weer hier in Jeffreys Bay en dit was bevolk en so oor die see kon 'n mens sien daar het buitjies uitgesak en hierso op die afdak van die braai het ek so 'n paar druppeltjies gehoor. Maar ek is bevrees dit is maar aan die ligte kant. Ek sou graag vir julle wou sê soos wat Jan F.E. se jy gesê het met dof sware plof soos koels in die stof kom die druppels neer. Maar nou helaas daar los ons nou die poesie en nou gaan ons aan en nou gaan ek maar vir julle 'n interessante storieetjie vertel. En ek hoop julle hou daarvan. Dit is musiek verwant. Blokfluit verwant. Maar voels dit doen kost jy koffie en pypie aan. En ons het gaan vanaand beter, want o, vet, deesdaas die vierhoekies net so sleg soos wat die, wil ek op sê, allerhande Eskom is. Nou, jy het omtrent nie lig nie, maar ons gaan goed probeer. Kom ons kyk, miskien kry ek het vanavond uit. Kom ons wat maar. Lighter. Ja, jy weet. My pad met 'n blokfluit het in graad 9 begin. Ek sal nooit vergeet nie, Juffrou Borchits, van wie ek julle al reeds vertel het, 'n wonderlike, wonderlike mens gewees. As sy wou gehad het, ons moes ensemblespel ervaar, ons moes die hele musiekbelewing hê van saam musiseer. So jy het nie net klavier gedoen nie, ons is allemaal ingedeel en ons het blokfluit gespeel. Alt blokfluit, sopraan blokfluit, sopranino, daai size. En o, jy, ek het die pennyfluitjie kwela lekker op hom gespeel. En ek onthou een van my musiekmaats, ek dink dit was Carissa. Carissa het of die tenor of die alt gespeel of ek het die tenor en ek kan nie onthou nie, maar ons het hom tot so by tenor gehad. So, vier blokfluite kon hun ensemble maak. En dit het redelik vinnig gevorder hoor, en ons het mooi musiek gespeel. En ek sal nooit vergeet die, ons het in Astetfest gaan deelneem, selfs op Vryseburg. Vryseburg het 'n bekende Astetfest gehad. En, maar dit is in die snerpende koue van die Karoo winter. Ek sal nooit in my lewe vergeet nie. Johanne is so, jy kry skaars die knoppe, die gaatjies toegedruk. En ja, daar's wonderlike repertoire geskryf vir die blokfluit. Gaan op YouTube en gaan kyk. Handel sonatas en ag, klomp ander Italiaanse komponiste. Bach het in een van sy Brandenburg konsert, ek kan nie onthou nie, ek dink is nommer 4 of wat die ook al, baie spesifiek blokfluite en nie dwarsfluite, blokfluite. En dit is die mooiste, as jy blokfluit mooi speel, is die mooiste, is die soetste en is die lieflikste klanke. Maar ek weet nou, waar ons nou allemaal gewoond geraak het, is daar in graad 1, dan kry jy allemaal piep, piep, in jou geval, en dan bars en sukkel dit opgeblaas te kry. En in elk geval, maar so onthou ek het wonderlike tye gehad in blokfluit ensembles. Ons het regtig mooi musiek gespeel en ons het die beleving gehad van saam musiseer in ensemble. Dis eintlik mos wat musiek is, nie die hele tyd alleen op jou eie sit te speel, dit is ook goed, ja, maar dis so lekker daai saam wees, daai saam voel, daai, ja, ek kan nou poëties raak oor ensemblespel, maar dit is van groot waarde vir musisi.
want jy luister ook na wat ander mense doen. En dan saam bring jy hulle in komposisie tot 'n kunstwerk, tot 'n eindpunt. Maar in elk geval, een van my snaakste oomblikke met 'n blokfluit vat my ver terug na graad 10, standaard 8. Toe sê ek nou al by mevrou Ria van der Heever, Heever Botjes is weg en mevrou Ria van der Heever is toe nou die musiekonderwyser is. En sy was ook 'n baie formidabele vrou. Ek wil net gou in 'n rabbit hole ingaan en net geveel hierdie stukkie vertel. Goeie tog, ek het vir mevrou van die Heever ook seker maar alle hare hel gegee, want jy weet tipies jong kind en kon nie altyd oordeel nie. En ek het altyd vir haar gesê, maar juffrou Botjens het gesê, en juffrou Botjens het tot sy eendag haar totaal gestrip het. Sy ek hou niks weer hoor van juffrou Botjens nie. Maar ja, ons so het sy swangerskap gehad, sy was redelijk gevorderd toe sy haar eerste swangerskap gehad, ek denk in haar middel 30's, 35, 36, en ons het nie vreselik goed gejal nie, maar ons het oor die weg gekom, maar ja, want ek het heel tyd juffrou Botjens, in elk geval, ek sal nooit vergeet nie. En eendag het sy nou iets verduidelik. Dit het te doen met die barokmusiek en sy gebruik die woord bizar. En toe sy die woord sê, toe ek heeltemal uitversing, my hele lewe nog nooit daai woord gehoor nie, en ek kon glad nie die konteks skryf van die verhaal of dit wat sy te vertel het nie. En ek vra vir haar, juffrou, wat is bizar? Maar die volgende, dit is soos olie op 'n vuur. Ag, herder. Daar, die uitbarsting was moeilik geweest. Dit was swaar. Dit was vir my, ek het heeltemal uit die veld geskik. En geweet wat ek verkeerd gedoen het. My aanval, so moet ek nou saamdag gaan, sy gaan nou, vat my skoolhof toe. En ek stap nou maar gedwee en sy stap nou met die magie voor in maternity wear. Nou, my pa se ou goeie vriend, oom Willie van der Merwe was op daai stadium skoolhoof gewees, en hy het nou maar gehoor wat die juffrou te sê gehad het. Ek weet nie wat sy vir hom gesê het, ek kan niks onthou nie, al wat ek net geweet het, ek is nou hier in die skoolhoof se kantoor en ek weet nie wat beteken bizar nie. Toe sê vir juffrou, ek sal dit hanteer, is alles gaaf en goed, jy kan maar gaan nou maar. Nou ja, stap jy van nou met die pensie uit. En toe vra oom Willie vir my nou, wat het gebeur? Toe sê ek van, meneer, ek het juffrou die woord gebruik, daai woord wat sy nou net vir meneer gesê het, nou kan ek nie die woord onthou nie. Hy sê, bizar. Ek sê, ja meneer, daai woord, dit het sy ek sê, en ek het vir juffrou gevra wat het beteken. Ek sê, maar ek weet nie wat nou gebeur het nie. Toe vertel hy nou vir my, sê, ek ben nou nie bekommer nie. Juffrou is nou, ek het seker gesien, juffrou is swanger, sy het 'n maagie, nou sy gaan 'n kind kry, en as vrouens partykeer swanger is, dan gaan die hormone 'n bietjie de mekaar, en dan raak hulle partykeer 'n bietjie kort van draad, maar ek moet nou nie hoor, en die juffrou van die juffrou is 'n goeie juffrou, en sy gee regtig om, en sy is nie regtig kwaad nie, jy sal sien, alles waai oor. Nou moet ek daarom sê, alles het toe nou oorgewaai, maar daai woord bizar is die een woord wat ek in my hele lewe nooit weer sal vergeet nie. Ek weet wat beteken bizar. My ervaring vir daai dag was bizar. In elk geval, uitgoed, alles goed, ek het vir juffrou van die Heever vergewe. En daarna het ons eigenlijk baie goed oor die weg gekom. Sy het vreselik moeite gedoen. Eers ekstra lesse gegee vir die eksamen wat voor hulle, want ek het by haar graad 6 gespeel. Kundig, sy is 'n kundige mens gewees. Ek het eigenlijk baie groot respek vir haar. Is net daardie, ek het die fout gemaak om heeltyd juffrou Botjens voor te gooi en toe dan nog te vra in haar hoogswangerskap, wat beteken bizar? Dit was nie die regte vraag nie.
In elk geval, ek is nou, kom ons klim nou eers weer uit die rabbit hole uit. Maar so saam met my in die stand het, was Antoinette Pienaar, die kruierkoningin. Wat 'n lieflike mens. Sy was kreeu snaaks, maar sy het nie probeer snaaks. Antoinette was Antoinette. Soos wat julle haar hoor in haar vertellings op die radio, dis Antoinette. Daai selfe laggie, die selfe uitdrukkings, dis hoe ek vir Antoinette leer ken het. Maar sy kon 'n groot sport wees en het 'n fyn humor. Jy het jou baie daar kinders gelag vir haar. Maar in elk geval, so het Antoinette een van die snaakste oomblikke was dan in die geskiedenisklas. Nou, ons het nou geskiedenisklas gehad nou by die betrokke onderwyser wat ek nou al ook vir julle vertel het, wat regtig nie moeite gedoen het nie, en dit was nie lekker in sy klasse nie, want hy het niks gedoen om vir ons te stimuleer en die vak interessant te maak nie. Maar nou sit ons in die klas. Hy sit en gee klas, of hy sit en hy lees uit die boek uit. Nou, Antoinette het letterlik hier reg voor hom, en ek het altyd agter haar gesit. So ons is nommer 1 en nommer 2. En al wat sy doen, sy sit so en sy staar voor haar uit. Verroer nie 'n spier nie. Maar ek het 'n vae vermoede, sy het of hom geterg, of sy kon hom nie verdra nie, en toe het sy hom asprist geterg, deur net eenvoudig voor haar te staar, en nie te reageer op enigiets wat hy sê nie. Ek dink hy het die boodskap gekry. Maar dan het hy het altyd 'n glas water gehad. Dan vat hy die glas water, vat hy so sluk, dan gestaan hy voor haar, dan blaas hy die water in haar gesig. Wat ek natuurlik gedink het, nie hoort nie, want sy het niks verkeerd gedoen nie. En al wat Antoinette gesit het, voor haar gekyk, en die water het afgeloop. En ek was altyd so, hoe kan die man dit doen? En ek dink ons was eintlik almal in die klas was 'n bietjie soort van hier gebeur nou iets wat nou nie moet gebeur nie. En dis nie dat hy dit eendag gedoen het, hy het dit dikwels gedoen. En maar Antoinette het hom koue skouer gegee. Sy het nie met hom gepraat nie, niks nie. Maar in elk geval. Maar so Antoinette het gesin. En juffrou het natuurlik nou Antoinette was in die skoolkoor en so Antoinette was solid op die noot, sy kon mooi sing. Sy het ek weet nie of sy sanglese gehad, maar Antoinette kon mooi sing en sy het 'n lied vreeslik vinnig gesnap en onthou. En so kom Pinkstertyd toe nou. Nou weet julle, in Pinkstertyd word daar elke aand van Sondag aand tot volgende Sondagoggend word daar aanddienste gehou. En dan is natuurlik nou afsluiting met Pinksterfees en dan is daar nou altyd 'n item. Dan sing 'n koor, dan is daar solo sang en dan is vet weet ek nie wat alles het. Die ding het ek was maar half bietjie van 'n konserterige aksie gehad en dan het altyd 'n prediker van iewers vandaan gekom wat hulle ten duurste betaal het en hy moet nou so kom preek vir 'n week lank, dan moet almal nou daarna moet ons nou almal reg wees vir hemel toe gaan. Voetig, ek wonder hoe suksesvol was die prekery dikwels. My agvang. Toe vra hulle vir juffrou eendag, roep sy vir my en vir Antoinette, ja, maar sy wil hê ons moet nou een aand met ons musiek item versorg vir die Pinksterdiens van die betrokke aand. Dit was so in die middel van die week gewees. En ons oefen toe nou so vir 'n week lank en dit's nou Jesus bron van al my vreugde van Bach. Laat ek net eers my pyp opsteek. O, God. Nou die Jesus bron van al my vreugde het 'n baie spesifieke begeleiding. Da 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 ri da da ri da da ri da di da di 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 da da ri di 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 en dan begin Jesus bron van nou Antoinette moet nou dit speel en ek moet die ek moet nou dit op die blokfluit doen so saam met die orgel maar so by mekaar gesit. Ja. Ons het nou geoefen saam met juffrou op die klavier.
En ons was eendag na die orgel toe in die kerk. En hy sê nou gewoon kan raak aan die klanke en aan die atmosfeer. En so kom die aand van die optrede toe nou. Dit was nou in die moeder die boerekerk van Beaufort West. En nou ons is die dominee is nou op die preek so pragtige kerk, lieflik binne. O, dis die mooiste kerk binne. In elk geval en so word ons toe nou ook verwelkom en die diens gaan toe nou aan en dan in 'n sekere tyd van die diens dan kan die mense nou gebede doen. Maar nou moet julle onthou, die mense in die moederkerk is die ouer deel van die dorp. Die gemeente self is heel wat ouer in jare as die ander mense gewees. En die ouer huis het nie eens in daai gemeente geval nie, op destyds nie. Daar was later 'n grensindeling, maar dit is ook 'n storie wat ek julle nog sal vertel. Maar in elk geval, en toe daar nou kaas gegee word vir die gebede, nou weet jy hoe gaan dit, nou word daar gebid, en nou, jy hoor niks nie. En toe is daar 'n ou tannetjie, en so fyn stemmetjie gehad, en sy begin toe. En nou het sy 'n manier gehad, elke sin, dan vat sy vir hom daarbo, dan bring sy hom af, sy eindig hom hier in die onderste, so dis, o, Heere, en toe sy die eerste, o, Heere, bars Antoinette uit van die lach, en ek begin te lach, en ek weet, hier is nou blerrie van groot moeilikheid, want na hierdie gebede moet ons nou ons muziekstuk sing. En geval, en juffrou kyk vir ons, want sy sit nou al klaar voor die orgel, dit gaan nou net aangeskakel. Dit was flip en snap. Nou ja, geval. En ons het nou gekalmeer, jy weet, hou jy jou hande vast en jy druk, jy kry jouself nou net in orde, net uit die lach by uit. In elk geval, en juffrou begin speel en ek ook net hier, en ek hou baie mooi, en ek hou, en hy oomblik, en toe Antoinette moet begin, Jesus, begin sy, en toe sy dit, sit ek met die blok van door, ek speel nou een steenstem teen, na, pie, maak die vlijt, pie, net so, nou vertrek ons, en juffrou kyk vir ons, maar ons, juffrou speel aan, ons moet ons sê aan vir iwers nou, kry so in hierdie, so, en dan, jy weet, haal achteruit asem, en dan begin Antoinette met die, en begin sy met die volgende frase, en begin sy die lachere, pie, maak die blok, dit was so snel, en ons kon nie klaar, ons kon nie die ding klaarmaak, en juffrou het hom al klaargemaak. Ons kon net nooit herstel, elke frase, het begin met een brave poging, en dan kolets ons hier in die middel van nou weer. In elk geval, ek sê dat in my lewe nooit vergeet, dit was een van die slaagste belewenisse, wil ek al sê, wat ek gaan, maar dit is saam met Antoinette, die kruie koningin, ek wonder of Antoinette dit sal onthou. Maar in elk geval, ja, ach, sy was 'n liewe mens, ek is so jammer, ek het nou nie contact met haar nie, ek wonder of sy my nog sal onthou, miskien sal sy onthou as sy hierdie story hoor. Maar in elk geval, ja, so, dit is nou een klein kort verhaakje vir die aand, genoeg om ek hoop, jy vind dit ook snaaks, en as jy dit kan indink, en ek weet, daar is heel wat orreliste en sangers, wat dalk die grap van hierdie ding sal insien, maar, ja, ok, goed, laat ek nou eers die story hier stop.
Nou net 'n ander dingetjie ouens, ek oefen mos nou by CrossFit. Hier in Jeffreys Bay. Wat 'n ervaring. Ek het nooit gedink dat ek ooit weer iets sal doen om bietjie fiks te word nie. En ek het gegaan vir my assessering, twee assessering sessies gehad en dan besluit hulle waar val jy in. En soos ek vir 'n paar mense gesê, ek dink ek het CrossFit Light net gemis. Ek is nou in die CrossFit en 'n wonderlike ervaring. Jy druk deur en dit is swaar en dit is moeilik en op die ou en dan kry jy jou high five. Jy het dit gedoen en jy druk jou en ag so hier en daar dan modify hulle vir my die oefening. Jy weet in plaas van dat jy nou jou tone aan die bar moet raak so bar toe bar en trek ek nou my knieë op. Jy weet ek moet nou ook my jare in gedagte hou. Maar ek voel tog dit gaan al hoe beter en beter en dink wat op die stadium vir my die moeilikste is om grond toe te gaan en weer van grond af op te kom. Maar dit gaan daarom ook nou al beter. En ja, ek het weer ietsie leer ken van myself en jy weet die hele ding van CrossFit soos wat ons coach ook vir ons sê die afrigter is jy kry 'n opdrag, jy probeer jou beste en jy druk deur en jy maak klaar. Al is dit dalk 'n bietjie stadiger, maar jy doen die ding. Dit leer jy ook iets van die lewe. Niks in die lewe is altyd lekker nie. En ja, en jy het net maar moshoopies en berge in jou pad en jy moet om die een loop en om jy moet oor die ander een kan gaan. En al is dit nie lekker nie, dan druk jy deur, jy maak die beste van 'n saak. Van 'n uitdaging, soos ons in die onderwys, ons het nie probleme nie, ons het uitdagings. En maar vandag het ek nou gehoor 'n goeie ou maat van my wat ook by CrossFit oefen. Ons is so min of meer karperre. Ons is so 'n jaar, ek is so 'n jaar ouer as hy. Hy's so ook in sy vroeg 60s en ek is ook in my vroeg 60s. Hy het vir die ons afrigter gesê ek is 'n kandidaat vir die kompetisies. Hy sê ek is jy mal in jou kop. Nee, hy het klaar met die coach gepraat. Die coach sê, "Jep, ek is 'n man wat moet inkom vir daai kompetisies." Hy sê, "Gee my net 2 maande, laat ek net eers aftree, net eers gewoond raak aan die aftree." Sê dan van dan af gaan daar gekompeteer word. So, ek weet nie wat dit alles behels nie. Ek is doodbang, maar ek sal dan nou maar doen soos wat daar gesê word. Ek moet doen. So in elk geval. Nou dit het nie begin reën nie, so ons skuif nou vir Jan F. Esel. Hier is een kant toe. Die CrossFit oefening is weer maandag aan die gang en dis gelukkig nog nie 'n kompetisietyd vir my nie, so ons sal kyk hoe die ding uitspeel. Maar ek groet julle en ek hoop julle het 'n lekker naweek tot dusver. En ja, voordat ek heeltemal tata sê, kom ek steek gou die pypie aan. Ek kyk of dit hierdie keer 'n sukses is. Cherry. En 'n ou lekker wysbeer. Lekker aand.